Kom ons bid sommer net saam. Dankie Jesus dat ons vir Steve kan opdra vir u en ons. En ons vra dat u hom sommer net sal seën. Here, laat u sommer net deur hom sal praat. Heilige Gees en laat dit maak elkeen van ons harte oop. Sy geestelike oë en ore oop, laat ons kan hoor en laat ons u kan beleef. Dankie dat ons hierdie boodskap kan vat en vorentoe gaan en daar buitekant kan gaan uitleef. Seën hom, sy gesin, sy familie, ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Baie dankie, dis 'n groot voorreg vir my om vanmôre 'n bietjie saam met julle te kan kuier en 'n bietjie uit my hart uit met julle te kan deel. Ek weet ons hele lewe is verander so jaar terug deur hierdie hele pandemie, hierdie virus en dit het elke area van ons lewe geaffekteer. Ek is so dankbaar dat ek weet dat ten spyte van die virus en ten spyte van hoe dit selfs die ekonomie beïnvloed, is die Here nog in beheer. En ek kan dit vanmôre sê en ek wil dit vanmôre ook vir jou as bemoediging sê, dat die Here is in beheer van jou lewe. Die oomblik toe ek en jy ons lewe aan hom oorgegee het, het hy beheer gevat en hy's God. Hy het 'n plan vir jou lewe. Dis wonderlik dat ons altyd Jeremia 29 vers 11 aanhaal, wat almal van ons seker goed ken, waar hy sê dat die planne wat God vir jou lewe het, is nie planne of slegte planne nie, maar dis goeie planne. Of sodat daar hoop in jou toekoms kan wees. En ek het hoop in my toekoms, want my oë is nie op die ekonomie of op wêreldleiers of ons dank die Here vir wetenskap en allerlei vaksines en goeders wat hulle kan doen, maar my oë is op die Here. My oë is nie op dit nie, my oë is in dit alles op die Here en ek wil jou vanmôre aanmoedig. Ek wil vanmôre vir jou sê, selfs in krisis is God getrou. Het hy nie vir Israel gesê in Jesaja 43. Gaan kyk Jesaja 43 vers 1 en jy lees tot by vers 6. Waar hy sê ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Dis nogal belangrik dat ons net rus vind in die wete dat ons aan hom behoort. En as ons aan hom behoort, dan beteken dit elke deel van ons lewe is in sy hand. Verlede jaar Julie is ek self gekonfronteer met hierdie virus. My seun het uit Amerika uit teruggekom en in die bedryf waarin hy werk, in die sielkunde, moes hy toe iemand in 'n hofsaak gaan verteenwoordig en daar het hy die virus opgetel en dit aan my kom oordra. Maar in dit alles het ek geweet, Here, dat U is getrou. Want kan jy nou glo dat ons bly toe in dieselfde huis en my vrou Anita, soos julle weet, haar immuniteit is nie sterk nie en in die hele proses is sy daar. Ek het toe na die kamer uitgetrek, hy bly toe in ons gastekamer, maar en jy kan mos nou self dink in 'n kleinerige gemeentehuis is daar redelik kontak. Jy weet en sy's daar en die Here bewaar haar deur die hele proses. Ek en hy het al twee die virus, maar dit het haar glad nie geaffekteer nie. En daar in dit alles het ons weer besef dat Jesaja 43 is waar. Dat God sê, al sal jy deur die waters gaan. Ek weet hier op aarde, ons is mos nog nie in die hemel nie. En hy het ons nie 'n waarborg gegee dat ons 'n lewe sal hê sonder enige weerstand en teestand en siekte en probleme nie. Maar hy het gesê, in dit alles is hy daar om ons deur te dra. En is dit nie wonderlik nie? Ek kan onthou, toe ek baie siek was en die virus het elkeen van ons, my seun en myself, anders geaffekteer, maar vir my het dit geweldig in my longe ingegaan. En op 'n stadium het ek gedink, nee, nou gaan ek groet. Dis nou tyd vir my om oor te stap na die ander kant toe. Maar dis so wonderlik dat in daai oomblik toe ek daar lê en ek voel, ek kry nie asem nie en ek lê en ek roep na die Here en ek sê, Here, dankie dat ek weet dat U die toevlug is van my lewe en dat U gesê het, selfs hierdie rivier sal my nie oorstroom nie. En is dit nie wonderlik dat in daai tyd God by my was nie en dat ek kon weet. En ek het op daai oomblik sy vrede en sy hand van krag en liefde so sterk gevoel. En die volgende dag
toen kon ik duidelijk voelen dat er een verschil is in mijn lichaam. En van daaraf is het niet beter gegaan. En ik kan die Here niet loof en prijs dat hij getrouw is. Ik wil jou vanmorgen ook aanmoedig. En vir jou sê, God het een droom en een plan voor jou leven. Maar die oomblik, wanneer ek en jy ons eerste tree gee in gehoorzaamheid, om die droom van God na te jaag, kan jy weerstand en teestand verwag. Weet nie hoe dit in jou leven gebeur? Hy sê, menigvuldig is die teespoede van die rechtvaardige, maar uit die allemaal red hierom. Ek het soveel getuienisse vanoggend vanuit al die teespoede waaruit die Here my en my gesin gered het, en ek dink elkeen van u het, as u terugkyk op die pad om te sien waaruit het die Here u gered. Maar het is belangrijk om te verstaan dat Godse plan voor jou leven verander nie die oomblik wanneer daar teespoed is. Ons dink baie keer, wanneer daar teespoed kom, dat Godse plan voor ons leven verander. En ek het dit duidelijk in my lewe gesien, dat Godse plan vir jou lewe verander nie. Godse plan vir jou lewe staan vas. Ek en jy het nodig om te weet, dat hy het gesê, soos hy Israel gelei het, sal hy jou en my lei na sy belofte. Maar het is nodig dat ek en jy gefokus moet bly. Wat sê hy vir ons in Matteus 6, vers 33? Soek allereerst die koninkryk van God. In sy gerechtigheid, loop op sy pad, loop in die rechte verhouding tot hom, en dan sal hy die ander dinge bijvoeg. Baie keer is mense se focus in tye van krisis, op die krisis, op die storm, en dan vergeet ons Godse plan vir ons lewe. Ek wil jou herinner in Genesis 39, ek het volgend vroeg weer, lees ek deur een paar hoofstukke in Genesis, daarvan van hoofstuk 39 af. En ek kyk een bykie na Godse plan vir Josefse lewe. Dink een bykie aan sy droom. Hoe dat hy seker as 'n jong seun opgewonde is oor die droom en die plan wat God vir hom gee. En hy deel hierdie plan met sy eie broers. Maar kan jy dink dat sy eie broers te jaloers op hom is? En dat die duivel eintlik mense naby aan hom gebruik om eindelijk hom te probeer ontspoor. Eers wil hulle hom doodmaak, later besluit hulle hom te verkoop. En was jy nou al op so'n plek waar jy 'n wonderlike belofte, 'n droom, 'n woord ontvang het, en dan direct daarna het jy hierdie verskriklike teestand en weerstand. Dat jy dan begin twyfel, of God regtig met jou gepraat het, dat jy begin twyfel of God nog regtig 'n plan en 'n doel met jou lewe het, is dit nie dieselfde strategie van die vyand met Adam en Eva nie. Dink 'n bietjie aan wat het hy daar gedoen, toe God sy plan aan Adam en Eva bekend maak. Gaan lees bietjie Genesis 1. Dis so lekker. In die COVID-tyd, in daai tyd waarin ons die erge lockdown gehad het, was dit vir my eintlik baie lekker. Ek kon nie uitgaan nie, maar ek kon in die woord inklim. Ek het so in die woord ingeklim, en het was my so lekker om in die woord te lees, en in woord te luister, en op die Here te wag. En ek lees toe weer in Genesis, hoe God Adam en Eva maak, met 'n spesifieke doel en plan, om hom te verteenwoordig op aarde. So wat is Godse eerste roeping en plan vir jou in my lewe? Nie om jouself te verteenwoordig of jouself te verheerlik nie, maar God te verteenwoordig in dit alles. En die oomblik wanneer jy jouself beskikbaar stel om 'n instrument in Godse hand te wees, dan moet jy weet, gaan die vyand probeer om jou te verwar. Is dit nie wat hy met Eva en Adam doen nie? Hy kom na hulle toe en hy begin vir hulle vra, is dit so dat God gesê? Hy wil in die eerste plek, in jou tyd, van wanneer God met jou gepraat het, wil hy jou laat twyfel aan wat God vir jou gesê het, wat God deur jou lewe wil doen. My vrou het altyd 'n spreekwoord wat sy sê, it's not over until God says it's over. In haar lewe, sy so groot getuienis, verlede jaar, toe in die ergste van die lockdown, toe was ons mos nou in daai vlak 5, en jy mag nie uitgaan, hospitaal toe gaan nie, en sy so ernstig siek word, en sy in 'n koma beland in die hospitaal, en ek kan vir 6 weke nie by haar kom. En ek die bietjie nuus wat jy kry,
is dier die dokter, die sister wat hom vergesel op sy hospitaal besoek, sê, jy weet nie eers direct hoe dit met haar gaan nie. Maar in daai hele tyd, terwyl ek alleen in die huis sit, is ek so bewus van die feit, en ek hoor nog haar woorde altyd wat sy sê, it's not over until God says it's over. God het nog 'n plan. En is dit nie wonderlik, dat sy uit die hospitaal uitkom, en is nou 'n jaar later, en sy so sterk in die geloof, sterk in die Here, sy bedien weer die woord, sy bemoedig mense, sy stuur vir hulle, sy het gesê, selfs in die hospitaal, dit was vir my so wonderlik, dat van die sisters, die wat in die hospitaal is, wat haar bedien, bel my, hulle sê, now you have to speak to Mama Ruti, ek sê, sy sê, because she's having a revival service, daar so min van hulle, she said, well, we here, en ek is nou hier, en ek moet nou hier bly, en sy was vir 6 weke hier, maar kom ons gaan die tyd gebruik, want as min patiënte, want met COVID het hulle ons nou nie mense vreeslik in die hospitale toegelaat nie, ek dink in die hele ICU waar sy geleed is, daar 2 patiënte, maar hulle sing saam, sy bedien woord vir hulle, sy, daar's van hulle wat haar tot nou nog toe kontak, want sy het 'n besluit geneem lank terug, gesê, God het 'n plan vir my lewe, en ek gaan nie toelaat, dat 'n krisis, of selfs siekte, of omstandighede, wat my miskien vir 'n oomblik laat voel, ek het ontspoor, en ek beland in die hospitaal, my weghou van Godse droom, en Godse plan nie, ek sal het selfs daar volbring, en die wonder is, dat die internis wat haar behandel, toe sy nou na 6 weke, sy het maar 36 kilo's geweeg. As jy nou weet, vir 'n vrou, 36 kilo's, dis net vel en bene. En toe sy daar uitkom, die wonderwerk wat die Here vir haar doen, en hoe dat die Here haar oprig, en toe sy nou, sê nou maar na 6 weke ondersoek weer by die internis kom, en ek weet nou nie, ek wil nou nie oordeel of hy, hoe gelowig hy nou is, of wat ook al nie, maar sy gebruik die geleentheid, wat hy sê vir haar tannie, hy sê, weet jy, dat jy moes eintlik nie hier gesit het nie, sy sê, nee dokter, jy kan nie dit sê nie, ek sit hier, omdat God wou hê ek moet hier sit, en God het 'n plan met my lewe, en God het jou gebruik as 'n instrument, maar uiteindelik het God 'n plan met my lewe, en God wil my nog gebruik. So ek bid vir jou dokter, en ek bid dat God jou seën, en dat God jou gebruik. Hy was baie ongemaklik, maar hy was die woord hoor, en sy het nie opgehou, totdat hy haar laat gaan het nie. Toe sê hy, ek dink jy moet maar liever terug gaan na jou reumatoloog toe. So ek wil jou aanmoedig, ek wil jou weer terugbring by Josef. En weet jy wat, dit moet seker verskriklik wees, en nou sy verkoop as 'n slaaf. Hy het hierdie droom, hy het hierdie plan, maar kyk waar bring dit om, het een plan, die droom wat jy van God ontvang het, jou dalk ook in die moeilikheid laat belaan. Dat was tye, wanneer ons God vertrou het, ek kan jare terug onthou, toe ons bezig was met 'n groot project, 'n bouproject in die bediening waarin ek gestaan het toe. En daar was groot uitdagings, finansiële uitdagings. Hoe gaan ons hierdie bouproject aanpak? Hoe gaan ons dit afhandel? En baie van die broers wat in leierskap staan, bied weerstand en teestand en sê, gaan jy nou regtig hierdie project aanpak? Gaan jy dit doen in hierdie moeilike ekonomiese klimaat? Hoe gaan jy dit uitvoer? En ek, al wat ek kon vra is om te sê, broers, kom ons kom by 'n plek, om te sê, wat het God gesê met ons doen? Ons gaan die beplanning doen natuurlik. God het ons sekere wysheid gegee. Ons gaan sy leiding soek. Ons gaan wysheid van hom vra. Maar as God met ons gepraat het, dan moet ons sekere geloofstap neem en God het 'n droom en 'n plan. Want is dit nie deel van sy droom? Wie se droom is dit uiteindelik? Wie se plan is dit uiteindelik? Jou nou of God se? Was dit God se plan vir Josef? Of was dit sy plan? Hy het die plan by God gekry. Dit was geen sy plan nie. Hy het nie een nag gesit en in klomp TV gekyk en toe uiteindelik 'n droom gekry nie. Nee, hulle het nie TV gehad in daai tyd nie, maar in elk geval. So, dis nodig dat ek en jy moet weet dat daar's weerstand en teestand en ek kan nog onthou
Toe besluit ek, ek sê toe vir die broers, maar as God regtig met ons gepraat het en julle saam met my in die geloof staan, gaan ons binnen 2 weke een sooi spitte. En ons het so'n prachtige graaf wat ons goud geverf het, gekry en ons het die gemeente by mekaar gekry om die sooi spit te doen. Met baie vraagtekens en baie ouse oor op hulle gezichte. En daar staan ons. Maar dit is een droom van God. Daai project was mos nie my droom. Dit was Godse droom vir sy kerk, vir sy mense. En terwyl ons daar staan en by mekaar is, en ek kan nog onthou, en ek die vorig het en om die eerste graaf in die grond te steek, die eerste hoopie grond uit te haal, is daar een klomp mense, maar as onder andere mense daar wat ek toe voorheen nog nooit in die kerk gesien het. En na die bijeenkomst kom een man na my toe, wat ek toe op daai stadium glad nie geken het. En hy sê vir my, hoor jy so, wie gaan al hierdie grondwerke van jou doen? En op daai stadium, jy praat nou van, wanneer, 1990? Toe was, sê nou maar, 100.000 rand redelijk baie geld, net vir grondwerke, voordat jy nou uiteindelik uit die grond uit kan kom en allerhande goed kan doen. Hy sê, weet jy wat, toe ek sien wat jy doen, en ek sien jou toewijding en jou geloof, toe hy sê, toe praat een stem met my, hy sê eindelijk rechtig, sê, toe besef ek, sy vrou het altyd kerk toe kom, hy het nooit gekom. Hy sê, en jy weet het nie, maar ek het al hierdie grondverskuivingsmachinery, en môre stuur ek hulle hierin, hulle gaan al hierdie werk vir jou gratis doen. Toe weet ek, God is in dit alles, en so het hier die hele project, op daai stadium, een project wat eindelijk meer as 2 of 3 miljoen gekos het, wat baie geld toe was, het die Here voorsien. Ek kan onthou, nog voor die gebouw ingewy moet word, toe vra een van die vrouwe vir my, in terme van hierdie gebouw, om te sê, en, gaan jy nou hierdie skuur inwy, daar is eers plafonne in nie. En ek sê, Here, ons gaan nie, ek sê, want ons het toe klaar een datum vir die inwijding, maar daar is nog die plafonne in, he. Ek sê, Here, maar, dis nie my droom nie, dis nie my plan nie, dis jou nie, jy het gegeen, en dis jou werk, en ons vertrou jou vir plafonne. Sal jy nou glo, dat die week daarna, kom een van die broers by my, en hy sê, weet jy wat, die Here het vir my so geseën in my besigheid. Ek het skielik 'n verskriklike groot bestelling gekry vir wat ook al hy in betrokke was. Hy sê, ek het genoeg geld in wins gemaak. Hy sê, ek gaan al die plafonne van die kerk insit voor die inwyding. So het ek die Here sien werk, en ek wil jou aanmoedig, ek wil vir jou sê, God is getrou, en as jy nou daai ontwikkeling gesien het, hoe Godse hand daarin was, van die een na die ander, dat het uiteindelik ook toe skool gehuisves het, van waar 250 kinders vandag nog skool gaan. Een groot jeugfasiliteit, met administratieve blokke, alles van, en God word verheerlik, en uit daai projekte het soveel mense hoop gekry, en mense se lewens is verander. Ek kan onthou hoe my vrou ingeklim het, want dit was haar hart, om mense wat sukkel te help, en sy het in van die informele omgewings 200 kinders op skool gehou, en gesorg dat hulle constantly, ek kan soke ou sienkie sien, so 3 jaar in die winter, as sy na die komberse, prachtige komberse, wat nog in hulle sakke was, vir hulle gee, hy kan omdat dit nie is die kombers draad, maar die ou glimlach. Kan jy sien wat God kan doen? Uit weerstand, daar was 'n droom, daar was 'n plan, daar was 'n droom vir Josef se lewe, maar uiteindelik het het om in die moeilikheid laat beland. Maar ek wil hê met, ja, ek gaan nou nie Genesis 39 hier lees nie, maar jy kan dit by die huis gaan lees. Jy moet eindelijk daar julle hoofstuk lees. En dan sal jy sien hoe dat die Bybel sê, God was met Josef. Ja, weet jy, is daar iets is wat my deur krisis dra, is dit die feit dat ek weet God is met my. Het hy nie een belofte gegeef, Boeta, dat hy jou nooit sal begewe en jou nooit sal verlaat nie, dat hy in alles by jou sal wees. Hy het gesê, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne.
Aan wie behoort jy? Jy behoort aan hom. Wie se verantwoordelijkheid is jy? Syne, hy het homself in verbond aan jou verbind. Ek en jy het niks gehad om vir God aan te bied nie. Maar ten spyte daarvan het God in sy liefde gekom en homself vrywillig aan jou en my verbind. Hey, ek sit baie keer en dink ek, Here, ek verdien niks. Ek het niks om in te roem nie, behalwe in sy liefde en in sy groot genade, wat my ook kom gryp het en my gebring het tot waar ek is. Ek het niks om in te roem nie, Boeta. Ek kan net in die Here roem. En hier lees ek in Genesis 39, en God was met hom. Dit het gelyk of toe hy verkoop is, en uiteindelik as 'n slaaf, op 'n slawemark, aan Egiptenaar verkoop is, of dit die einde is van sy droom, in die weerstand. Maar die Bybel sê, in Genesis 39, God was met Josef. Sjoch, toe ek die woorde lees, toe het het vir my soveel vrede in my hart gebring, God was met Josef, en die, gaan lees nou daar eerste paar verse, waar hy praat van die guns wat daar op Josef se lewe was. Soveel so, dat hy wat eintlik 'n slaaf is, en bedoel is om 'n werk as 'n slaaf te doen, wat eintlik niks is. Hy kry soveel guns by Potifar, dat die Bybel sê, Potifar stel hom aan oor sy hele huishouding, oor alles, en hy plaas hom in beheer van alles, want hy kon sien, en dan sê die Bybel, die volgende, hy sê, God het Potifar se huis geseën as gevolg van Josef. Het jy geweet, dat God baie mense seën as gevolg van jou en my? Ons is mos geroep, deur God, volgens Genesis 1 vers 12, as jy kyk aan God se belofte, aan Abraham, dat God hom sal seën, dat God hom voorspoedig sal maak, dat God hom oorvloedig sal seën, maar dat God hom 'n kanaal sal maak van seën vir baie nasies. Deur hom sal God seën. So het jy geweet, dis hoekom ons besluit het, en dis hoekom my vrou selfs in die hospitaal kon sê, God wil deur my seën. Al lê ek hier, ek kan nou vir myself jammer voel, en ek kan hier op hierdie bed lê en sê, why me Lord? Dis mos wat ons doen, ons hou mos van die lied. Why me Lord? What have I ever done? Ons het niks gedoen om enigiets te verdien nie. Maar daar besluit sy om te sê, Here, u wil my hier selfs as 'n kanaal gebruik, as 'n instrument gebruik. En ek het 'n besluit geneem lank terug in my lewe, in plaas van om met 'n lang gesig te loop en oor al my sorge te praat, want almal van ons het mos maar ons uitdagings. Wie het nie uitdagings nie? Die lewe is mos vol uitdagings. Hy is so vol uitdagings dat ons baie keer voel oorweldig deur die lewensuitdagings. Seker soos Josef gevoel het. Maar is dit nie wonderlik om te weet dat die Here 'n plan het en dat die Here in daai krisis betrokke is? Die Here was nog betrokke in Josef se lewe. Hy het hom nie onttrek van Josef nie. Hy het nie sy droom gekanselleer nie. Hy het nog steeds sy plan vir hom gehad ten spyte van die feit dat sy broers instrumente was om te probeer om Satan se plan te volbring om hom te ontspoor. En hier lees ek, dat toe die Here hom begin seën, en hy guns begin kry, toe is daar weer versoeking. En ek wil jou waarsku ook, in dit alles, dat as God se seën op jou lewe rus, dat jy sal onthou, wat God se plan en doel vir jou lewe is, en dat jy sal bly by sy voorskrif. Het die Here nie met Israel gepraat in Deuteronomium 6 nie, en vir hulle gesê, hy sê, hierdie wetboek, moet jy gedurig deur voor jou oë. Met ander woorde, sy voorskrifte. Hy sê, jy moet dit op die deurposte van jou huis skryf, en jy moet dit vir jou kinders leer. En jy moet sorgvuldig kyk, hy herhaal dit weer vir Josua. In Josua 1 vers 8 en 9 herhaal, hy sê, die wetboek moet jy uit jou mond uitwyk.
Jy moet dit dag en nacht oordink. En jy moet sorgvuldig alles wat ek jou geleer het onderhoud. Dan sê hy, sal jy voorspoedig wees in al jou weë. En ek wil jou aanmoedig, Boeta. Hier is die beginsel. As daar een droom is en as weerstand, is het nodig om vast te staan en geankerd te bly in die Here. En dan nie op een plek te kom waar jy onder druk soeg nie en toegee nie. En dan probeer om mense se guns te werf nie. Ek dink jy, Josef het toegegee, weet jy wat wil ons baie keer doen? Ons wil guns van mense hê. En dan skakel ons by wereldse systeme in, of dit nou is deur bribes of wat ook al, om dan meer besigheid te kry of guns te kry by mense. Ek het God se guns nodig, Boeta. Ek het nie mense se guns nodig nie. God sal my guns gee en dan sal ek guns by mense kry. Ek lees dit oral in die Bybel. God gee vir my guns en God gee vir Josef guns, maar Josef het onthou dat God het 'n droom vir sy lewe en hy het besluit, niks gaan my ontspoor nie, nie is Potifar se vrou nie. Kyk die versoeke. Maar het hy toegegee aan die druk? Nee, hy het vasgestaan. En toe sy by hom aandring, gaan kyk nou, 3 keer, laaste keer tot sy oorkleed gryp, en hom vals beskuldig. En hier beland hy onskuldig, as gevolg van 'n droom, as gevolg van sy geloof, as gevolg van sy besluit om nie af te wyk van die plan van die Here vir sy lewe nie, beland hy in die tronk, in die moeilikheid. Jy het mos al in die moeilikheid beland, omdat jy besluit het, om God se droom, God se plan vir jou lewe te volg. Maar kom ek sê vir jou, God bly getrou. Maak nie saak wat die moeilikheid is nie, maak nie saak wat die storm is nie. Die Bybel sê, dit sal jou nie oorstroom nie. Jy sal nie in die vuur oond omkom nie, want God is daar. As hy by Sadrag, Mesach en Abednego was, in die vuur oond, dink jy hy is nie by jou nie. Dit voel baie keer hy is nie daar nie. Ek het ook al soms so gevoel. In daai tyd waarin ek so siek is met die virus, so laas jaar Julie. En ek lê daar en ek het hierdie verskriklike koors en ek kry nie asem nie. En jy voel, jy sê Here, maar in dit alles, wat is jou plan? Wat is jou doel? En ewe skielik voel ek maar die Here is hier. En ek onthou dat hy gesê het, ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat. Hy sal ons nie begewe en verlaat nie. In dit alles is hy by ons. Hy is by ons, hy is met ons. Ons laat toe dat omstandighede ons so beïnvloed, dat ons voel hy is ver. God is nie ver van sy kinders af nie. Hy is by jou, hy is in jou, hy is met jou. Hy was met Josef, selfs daar, toe hy vals beskuldig is. En gaan lees nou bietjie. En hier word hy nou in die tronk gegooi. So. Maar, nie net in die tronk, in die tronk waar al die koningse gevangenis is, maar met 'n doel. Jy sien nie altyd die doel van God nie. Dit wat die vyand baie keer wil gebruik om jou te vernietig, sal God gebruik om jou te verhoog. God sal dit gebruik, die Engels praat van, hy sê, whatever the enemy throws at you to derail you, God will use as a stepping stone to bring you to a platform where he wants to use you. Is dit nie waar nie? En in Josef se geval lees ek, die oomblik toe in die tronk gegooi word, is die seun van die Here daar. Ja, kan jy glo die seun van die Here kan in die tronk wees, in moeilikheid wees, onskuldig, onregverdig, maar die seun van die Here is daar, Boeta, die seun van die Here is daar. Ek lees in Genesis 39, die oomblik toe hy homself daar bevind, toe is die seun van die Here so op hom, dat die owerste van die gevangenis dit sien, en hom aanstel oor die hele gevangenis. So, hier is hy in die tronk, en hy is aangestel oor die hele gevangenis, en in die gevangenis is daar die koning van die koningse hofdienaars, jy weet ons, die skinker en die bakker, en hulle drome, en hoe God Josef gebruik om hulle drome uit te lê, maar met 'n doel. En Josef sê nogal vir hulle, onthou my as julle voor die koning staan. En die Bybel sê, en hulle het hom vergeet, tot op 'n punt waar die koning droom. Want daai droom was eintlik gekoppel aan die droom wat God
vir Josef se lewe gehad het, al het hy dit nie toe verstaan nie. En toe onthou die skinker, dat daar's iemand, 'n Hebreër in die tronk, wat die koning se droom kan uitlee. Ek gaan lees bietjie hoe Josef voor die koning kom en met die koning praat en met sy raadgevers praat. En onthou nou lee hy hierdie droom uit, maar wie sê hulle gaan dit nou aanvaar? En die Bybel sê, en hy het soveel guns by hulle gehad, en hulle het geluister na wat hy sê, en hulle het dit goed gevind. Want hulle kon gesê, ach man, hy praat 'n klomp nonsens. Is dit nie so nie? En hulle weet toe, en Josef sê, hy sê vir die koning, hy sê, jy moet vir jou iemand aanstel met groot wysheid, want dan gaan hierdie 7 oorvloedige jare wees, en dan kom die 7 jare van hongersnood, oor hierdie hele gebied. En daar moet in elke stad, in elke plek, moet daar by mekaar gemaak word, jy weet, opgegaar word, koring, jy gaan lees dit nou, uiteindelik. En die koning sê, nee, hy sê, as ek so na jou luister, is jy daai man. En die Bybel sê, en Farao het hom aangestel, en Farao het vir hom tot sy ring gegee, vir hom 'n nuwe kleed gegee, weet jy dit? Gaan lees dit bietjie. Hy gee tot vir hom sy ring. Sy ring was 'n teken van koninklike gesag. Soveel so, dat die Bybel sê, dat hy Farao se voertuie, wat seker nou daai koetse of wat ook al was, wat hulle gehad het, die tweede een, so die eerste een was nou Farao se, die tweede een wat hy gehad het, dis Josef se. En oral waar Josef ry, sê die mense, gee pad, hier kom hy, hier kom hy. Van die tronk, van onskuldige beskuldiging, na 'n plek, waar God hom plaas, en God hom gebruik, en hy word deur die hele land gestuur, en hy stel mense aan, en hy bring by mekaar, en toe die hongersnood die land tref, toe is daar voorsiening in Egipte. Kan jy sien, hoe God se plan, en jy ken hom as die res van die story, ek gaan nou nie vir oggend oor die res van die story praat, hoe sy broers deur die pa gestuur word, en hoe hulle daar kom, en uiteindelik, en wat sy hart is, want hy het besef, jy weet, God se plan, die droom wat God vir my lewe gehad het, het my nou ongelukkig langs hierdie pad gelei, om my hier uit te bring. As hy nie in Egipte gekom het, sou hy besef by die droom se vervulling gekom het. En baie keer, dan het God 'n droom en 'n plan vir jou lewe, en dan bring dit jou op 'n plek wat jy nie verstaan nie. Dis mos ons moeilik, ons grootste probleem. Dan verstaan jy dit nie. En dan raak jy gefrustreerd, en dan begin jy doodpraat oor jou droom. Sê nee, en jy begin naderhand teen die Here rebelleer. Ek sê altyd vir mense, moenie 'n getuienis teen God opbou nie, as jy nie verstaan nie. Dit is baie goed in my lewe wat ek ook nie verstaan nie. Maar ek gaan nie 'n getuienis teen God opbou nie. Ek weet, hy is 'n liefdevolle vader. Ek weet, hy gee om. Ek weet, hy het 'n plan en 'n droom vir my lewe. En hy sal sy plan vir my lewe volbring. Dwars deur die Bybel gaan lees ek dit. Kyk na Daniël se lewe. Ek wil hê jy moet gaan Daniël gaan bestudeer. Daniël 3 in besonder. Ek gaan kyk hoe dat hierdie heidense koning, die koning van Babylon, uiteindelik besluit het om van die beste raadgevers en jong manne met potensiaal uit die Hebreërs te bring. En so het God jou en my in hierdie wêreld geplaas om manne van invloed te wees. Weet jy dit? Waar jy kom, waar jy staan, moenie dink God kan jou nie gebruik nie. God maak jou 'n man van groot invloed. Ek wil vanmôre dit vir jou sê. God het 'n droom vir jou lewe, en die droom gaan nie net oor jou en jou eie persoonlike voorspoed nie. Die droom gaan oor God se koninkryk, en oor die feit dat God sy koninkryk deur jou wil laat kom hier op aarde, en hy wil jou 'n man maak van groot invloed. Die Here het vir my dit gesê, Here, ek gee nie om wat mense dink nie. Ek gee nie om wat met my gebeur het nie. Ek weet, jy het 'n plan en 'n droom, en ek sal vasstaan soos Josef en Daniël, en ek sal glo in die plan en droom van die Here in my lewe, soos my vrou daarin glo, en sê, waar God my plaas, sal ek invloed uitoefen. Nie my invloed nie,
sy invloed, sy liefde verspreid aan mense, hoop bring. Mense het in hierdie tyd hoop nodig. Waar is die manne van God wat sê, kom ons vertrou saam op die Here, kom ons bid vir hierdie land, kom ons bid dat God in besighede sal ingryp. Dink jy God kan in besighede ingryp en wonderwerke doen soos hy in Egypte gedoen het, in Josef se tyd? Kan God vir jou strategie gee? Kan God vir jou plan gee? Ja, hy kan. God het 'n plan vir jou in my lewe. En dis 'n liefdesplan, daar's hoop in ons toekom. Kan God iets vir jou wys? Dis oor en oor bewys, dat die grootste krisisse in hierdie wêreld het die grootste geleenthede opgelewer. Ek gee nie om waar jy staan. Ek gee nie om hoe moeilik dit vir jou is nie. God kan 'n negatief omdraai in 'n positief. God kan uit die tronk uit jou verhoog na die troon toe en jou die tweede in gesag maak en jou invloed gee. God kan vir jou 'n idee gee wat jou hele lewe kan verander. My vrou vertel vir my van hoe sy lees van 'n man, ek dink in Oral Roberts se bediening, en hy's by Oral Roberts se diens en hy's moedeloos. Hy het jare terug een of ander wiel ontwerp vir Jeep en Jeep het dit verwerp. Paar keer voorgelê en veranderings gebring. En hy's in Oral Roberts se diens en Oral Roberts praat spesifiek oor God se plan en God se droom en Oral Roberts sê, hy sê miskien is daar iets wat God vir jou gewys en gegee het, want God het hom daai plan gegee, die man. Maar hy het daaraan begin twyfel in die droom en die plan van God vir sy lewe. En Oral Roberts sê, hy sê miskien het God vir jou plan en iets gegee, miskien het jy dit iewers weggebere. Hy sê dit net so in sy woord en is jare daarna in Oral Roberts ken hom nie. Hy sê gaan haal dit uit en kyk wat God gaan doen. En hierdie man gaan en hy handel op daai woord en hy gaan haal daai hele konsep uit en hy lê dit voor Jeep voor en hulle aanvaar dit. Toe is die regte tyd en hy word een van die rykste en mees invloedrykste manne wat die koninkryk help bou en wat Oral Roberts se ministry finansier. Broer, ek wil vanmôre vir jou sê God het 'n plan, sê God het 'n plan. En sy plan vir my lewe staan vas. God het 'n plan. God het 'n plan vir my lewe en sy plan vir my lewe staan vas. Ek dank die Here dat ek weet sy plan vir my lewe staan vas. En Here, dit is u plan, nie my plan nie. Wat sal bly staan? Dis u plan, Here. Wie se plan gaan bly staan? God se plan. En Here, dan gaan ek 'n instrument wees en 'n invloed uitoefen. Nie dat mense voor Steve sal buig nie, maar dat hulle voor Jesus sal buig en sal erken dat U die enigste ware God is en dat U die enigste weg en waarheid en lewe is en U naam is Jesus Christus, want hulle sal God se seën sien op ons lewe. Ek wil vandag sê, God wil sy kerk en sy manne opweg. Ek en jy is die kerk om manne te wees wat 'n verskil maak. Wat 'n invloed uitoefen. Wat sê, ek gaan. Weet jy, toe my vrou uit daai hospitaal uitkom, toe sê sy vir my, as gevolg van die lupus en arthritis, het sy sy hande heeltemal vertrek, soveel so dat sy hande omtrent glad nie meer kon gebruik. En sy sê, weet jy wat, Stee, ek het nou gesê vir die vyand, as hy dink, hy gaan my keer, om die werk van God te doen met hierdie hande, hy sê, maak hy 'n fout. Maar sy staan op en bonatuurlik stuur die Here mense na lewe, arbeidsterapeute en fisioterapeute en hulle begin haar help. Ek wens jy kan sien hoe haar mobiliteit van haar hande is en hoe oop haar hande is en wat sy alles kan doen met daai hande. Want sy het 'n besluit geneem, gesê, dink jy die vyand gaan my kort wie? Sy sê dit maak nie saak of die vingers in 20 rigtings wys nie, ek gaan hulle opsteek en uiteindelik sal een na God toe wys. So kom ons neem 'n besluit om te sê, Here, die lewe gooi goed na my toe en daar is uitdagings. Maar ek het 'n besluit geneem. Ek sal nie toelaat dat die vyand my ontspoor nie. Ek sal vashou aan die Here tot ek my laaste asem uitblaas, sal ek hom verheerlik en sê, U alleen is God. Aan U alleen kom toe die lof en eer. U is 'n waarmaker van die woord. Hy sê dit so mooi in Numeri, hy sê, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie.
of een mensekind dat hij moet bekeer nie, sou hy iets spreek en dit nie waar word nie. Maar ek sê nee, Here, dit word miskien nie altyd waar op ons tyd en op ons manier nie, maar Here, as ons aan u vashou en in verhouding met u stap, dan sal u u woord in ons lewe volbring. God het 'n plan vir jou lewe, Boeta, vanmôre, vir jou huis, vir jou kinders. Ek sê dit, is dit nie wonderlik daai lied wat Carrie Job en Cody Kans geskryf het, saam met Stephen Furtick, The Blessing. Jy het ons al gehoor, hy speel oral. Wat eintlik 'n direkte uit die skrif uit is, die seën wat God oor jou en my lewe uitspreek, die hoëpriesterlike seën. Waar hy sê, en God sal jou seën, en jou kinders seën, en jou kleinkinders seën. Ek spreek seën oor my kinders. Ek spreek seën oor my kleinkinders. Ek roep hulle in destiny in. Ek en my vrou sê, hulle sal manne en vroue wees van groot invloed vir die koninkryk van God. Hulle sal lig en sout wees volgens Matteus 5. Sal hulle lig en sout wees. Hulle sal 'n verskil maak vir God en sy koninkryk. Al is ons nie meer hier nie. Sal hulle doen. En die Heer is besig om sy woord waar te maak. In elke opsig, God is getrou. Ek wil jou aanmoedig en vanmôre vir jou sê, God kan. Ek sluit af met Romeine 8 vers 31, wat sê, as God vir ons is, wie sal teen ons wees? En dan vers 32, wat seker die mooiste vers is, wat sê, as hy sy eie seun nie gespaar het, hoe sal hy ons nie alles genadiglik, hoor mooi, hoe skenk hy dit? Volgens jou verdienste? Nee. Volgens jou eie geregtigheid? Nee. Volgens genade. Jy verdien het nie, ek verdien niks nie, maar toch gee hy dit vir my. Here, ek het baie foute in my lewe gemaak, maar ten spyte daarvan, is dit u liefde en die genade wat my dra. En Here, u is nie afhanklik van my verkeerde keuses en foute om my te seën nie. As ek getrou aan u vashou en ek laat toe, Here, dat u my lei in alles, sal u my bring by u plan. En dis wat God vanmôre vir jou wil. Ek wil vanmôre vir jou bid. Ek wil bid dat jy vanmôre weer nuwe hoop sal kry, dat jy sal vashou aan die droom, dat jy sal sê, Here, ek gaan by u voete sit, ek gaan op u wag, ek sal tyd spandeer om van u te hoor, soos Josef en ander en Daniel op u gewag het, want ek weet, Here, u wil my gebruik, en u moet my wys waar u my wil gebruik, en kyk wat God deur jou lewe gaan doen, so kom ons bid saam. Vader, ek wil baie dankie sê vir hierdie voorreg wat ek het. Om saam met al my boetas hier te wees en ook hulle, Here, wat op Zoom en op die radio luister. Ek wil bid vir boetas wat hoop verloor het en wat God se droom uit oë verloor het. En ek wil bid dat u deur die Heilige Gees vanmôre u lig en u liefde op hulle lewe sal laat skyn en hulle weer sal wys dat hulle is hier. Hulle lewe, omdat God nog 'n plan het vir hulle lewe, omdat God nog 'n droom het, en dat hulle sal sê, ek moet 'n kanaal wees, ek moet 'n instrument wees, God wil deur my werk in hierdie tyd, God wil my gebruik, God wil sy kerk gebruik, God wil nie hê ons moet sit en wag vir die regering om goed te doen nie, die Here wil hê ons moet voorlopers wees. En Here, ek bid, dat die manne sal opstaan, wat vandag na hierdie woord luister, soos Josef, en vashou aan God se plan en God se droom, totdat dit in vervulling kom. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.